Tijdens die eerste onderwerp van kwartaal 2 van graad 7, waar breuken behandeld worden, het leerders nodig om een paar noodzakelijke inlichting en theorie te weten van breuken, voordat ons hulle die basisse begrippe leer van omskakeling. En daar is ook net twee soorte. Die eerste wat leerders moet weten is wat elke deel van die breuk benoemd wordt. Boe word die teller geskryf, so die woorden wat boe op die breek staan is dan bekend als die teller en onder word die nummer geskryf. So die woorden aan die onderkant word dan die nummer genoem. Wanneer ons naar die volgende kyk, is het makkelijker om verleders ook bijvoorbeeld die cirkel te geven om op te verdeel soos u verkies. Ek verkies in 4 dele op te deel en aan het deel van die cirkel in te kleer om een breek voor te stel, soos volg. As ek hierdie deel van die breek in kleer, sal dit geskryf word as 1 op en dan 4, 1/4, soos ons het ken. Nou die 1 wat bo staan, sê hoeveel dele ingekleer is, so ons teller is 1 deel is ingekleer, en die nummer onder, sê hoeveel dele was daar gewees in die oorspronkelijke skets. En as ons gaan kyk in die oorspronkelijke skets, was daar 1, 2, 3, 4 dele gewees, om te kon kies om in te kleer. Volgende moet hulle ook die verskille ken tussen die echte breek, onechte breek en een gemengde breek. Een echte breek is wanneer die teller kleiner is as die nummer. Ek sê ook altijd vir my leerders, denk aan een situasie waar daar een pa is wat groot is en een seentjie wat klein is. En die pa sal die seentjie op sy nek plaas en dit is echt, dit is goed, dit is hoe dit hoort. So die kleinkie bo en die grote onder. Een voorbeeld daarvan is, sal wees 1 op 3, die teller 1 is kleiner as die nummer 3. Onechte breek is weer die teenoorgestelde, onecht, dit hoort nie so nie, so ek denk nou weer aan die seentjie en die papa, dit sal nie wees bijvoorbeeld die papa op die seentjie se nek nie. So dit is wanneer die teller groter is as die nummer. En dit sal wees bijvoorbeeld, sal dan bijvoorbeeld 7 op 3 wees. Die nummer bo 7 is die teller bo 7 is groter as die nummer onder 3. Gemengde breke is wanneer hy bestaan uit heelgetalle en uit 'n echte breek, bijvoorbeeld. 4 is die heelgetal en 1/3 is dan die echte breek. Die teller is kleiner as die nummer. Nou eers kom ons by die omskakeling dan van 'n gemengde breek na 'n onechte breek. Die leerders moet nou weer onthou, 'n gemengde breek is wanneer daar heelgetalle en 'n echte breek staan. En 'n onechte breek is wanneer die teller bo groter sal wees as die nummer onder. 'N voorbeeld daarvan, as ons gaan kyk na 4 en 3 vyftes wat omgeskakel moet word na 'n onechte breek, moet ons onthou om vir leerders te verduidelik dat hulle die nummer moet neem, sal die 1 onder wees, maal met die heelgetal wat voorstaan. So 5 maal 4 gee dan 20. Die antwoord wat jy kry, moet dan bygetel word met die teller wat bo staan, 3. So 20 plus 3 gee dan 23 en daai waarde word altyd op die oorspronklike nummer geskryf, soos volg dan. So 4, 3 vyftes sal geskryf word as 23 op 5. Ek herhaal weer die stappe. Die heelgetal wat voorstaan 4 word gemaal met die nummer onder 5 wat 20 gee. Dan voeg ons by wat die tellerse waarde bo is, 3. En dit gee dan 'n totaal van 23 en dit word bo geskryf, die 23. En altyd op die oorspronklike nummer 5, want 5 was die oorspronklike nummer gewees. Nou by die omskakeling van onechte breek na gemengde breek, dit is wesentlik belangrik vir leerders om hierdie stap ook toe te pas. Die vorige een word gewoonlik elke keer toegepas wanneer ons berekeninge doen,
by optel, aftrek, maal en deel van breke byvoorbeeld, en hierdien word weer gedoen om die finale antwoord te vereenvoudig. Nou, onegte breek sal wees dat die teller bo groter is as die noemer onder, en hy moet omgeskakel word na gemengde breek. Voorbeeld soos is volgelijk. 25 op 3. Die teller bo 25 is groter as die noemer onder, so dit is 'n onegte breek. En om omgeskakel te kry na gemengde breek is, ons moet in die noemer, dis die 3, tel, tot so na as moontlik aan die teller 25. So wanneer ons nou in 3 stel, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, sal die volgende in 27 wees wat voorbij 25 is. So ons gaan tot by 21 en die aantal keer was 7 gewees. En dit word dan geskryf as 'n heelgetal. Nou, omdat ons net tot by 24 getel het, beteken ons het eintlik nog 1 wat ons benodig om by 25 uit te kom, en dit sal dan nou die egte breek vorm, 1 op die oorspronklike noemer, en dit sal soos volg geskryf word. So 25 op 3, wat 'n onegte breek is, wat omgeskakel is na 'n gemengde breek, se waarde sal wees 7 en 1 derdes. Ek gaan geweer deur die stappe, jy gaan in die noemer tel, 3 stel, tot so na as moontlik aan die teller 25. En dit geef vir ons 7 keer, wat ons dan skryf as 'n heelgetal. En omdat ons net tot by 21 gekom het, 24 gekom het, het ons nog 1 nodig gehad om by 25 te kom, en altyd op die oorspronklike noemer geskryf word.